Die Kerstyd sê vir ons dat Christus na ons wêreld gekom het om vir ons 'n nuwe lewe saam met God te gee. Ongelukkig is daar baie mense wat sal sê hierdie nuwe lewe in Christus is nie vir hulle bedoel nie, want hulle is dit nie werd nie. Dit is vir ander mense bedoel. Numeri 13 vertel dat Moses vir kenners na die beloofde land stuur. En dan sê vers 26 tot 33 dat daar twee verslae terugkom. Almal het vertel hoe mooi en goed die land is wat die Here vir hulle beloof het. Maar die meerderheid het gesê dis nie vir hulle moontlik om die land in te neem nie. Dis nie vir hulle bedoel nie. Hulle het gedink hulle is so sprinkane teenoor die magtige en groot mense van die land. Joshua en Caleb het nie saamgestem nie en gesê hulle moet dadelik optrek en die land te besit neem. Die manier hoe die volk oor hulself gedink het, het gemaak dat hulle nie kon glo dat God se beloftes vir hulle bedoel is nie. Kyk jy nie dalk so teen jou eie beperkings vas, dat jy ook dink jy is soos 'n sprinkaan wat nie verdien om die guns en genade van God te ontvang nie? Die volk se keuse om teen hulself en hulle eie beperkings vas te kyk, het gemaak dat hulle nog 40 jaar in die woestyn moes bly. Net Joshua en Caleb, wat geglo het God kan hulle help om die land in te neem, het uiteindelik die beloofde land ingegaan. Mag die Here jou seën met die genade om jouself in hierdie tyd nie as 'n sprinkaan te sien nie, maar dankbaar God se genade aan jou te aanvaar en te leef uit dit wat Christus vir jou kom doen het. Al verdien ons dit nie, het Christus homself in genade vir ons kom gee. Aanvaar dit dankbaar en leef daaruit.